Die is my briefie wat ek skryf, dit lees as volg: Liewe Jocelyn. As jy nog hier of my dismantle en lê jy 6 feet in die grond en ek is seker jy is geskok, like jy is deeply diep geskok, né? Wat my deeply diep geskok het, klink jou mami is betrokke. Kelly, sy is jou baba, man. Waarskel jy die waarheid? Kelly, jy is haar mami, man. Jy moes haar hou uit die gevaar uit. Kelly, praat die waarheid, man, of my die waarheid laat jy straf kry. But Kelly, dit is jou baba, man, en sy is gebore uit jou paarheid. Ek kan haar sien dat sy is bang en sy is like, "Mami, ek wil huis toe kom." Sy is like, "Mami, jy maak lank, gaan laat ek dood lê in 'n vuil goedrom." Ek wil weet is mami lief vir my en of sy wonder wat van my gaan word. Ek sien 'n klompie strangers hier om my en dit klink dat ek gesny gaan word. Tannie Ayanda, Uncle Boeta, Uncle Stefano, saam met julle moes ek veilig wees. Dankie, Tannie Michaela, ek wens dat jy kon my ma wees. En dankie vir die mense wie vir Jocelyn opgestaan het. Dankie vir jou straatkind wie van Jocelyn ook gepraat het. Ek blame my system, blame my drugs, ek blame my ma, ek blame myself. 'Cause my te sê ek Jocelyn was, my sou daai my help. But mami, ek is lief vir jou, ek het jou vertrou en ek vergewe jou. But mami, kan ek eerlik wees? Mami, sy's 'n wrede vrou. Kom ons maak ons oogies toe, op ons knie, ons bid vir Jocelyn. Here God, bring vir Jocelyn terug, dood of lewe, sy is ons sin. Laat U wil geskied, skiet hulle vrekkie klomp gemorse. Ek is jammer vir my taal, dis die emosie in my borsin. U is 'n Vader van genade, wees vir Jocelynkie genadig. Ons los die alles in U hande en ons vertrou die Vader. Amen.